Goeiedag. Ons kyk vandag na die tweede studie in die Evangelie van Markus. En ons gaan kyk spesifiek na Markus 1, vers 16 tot 39. Ons lees vanaf vers 16. Eendag toe Jesus langs die see van Galilea loop, het hy vir Simon en Simon se broer Andreas gesien, waar hulle besig was om werknette in die see uit te gooi. Hulle was vissers van beroep. Hy het toe vir hulle gesê, kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak. Onmiddellik het hulle die nette gelos en hom gevolg. Hy het toe 'n entjie verder gegaan en hy het vir Jakobus, die seun van Zebedeus, en sy broer Johannes gesien, waar hulle in die skuit besig was om hulle nette reg te maak. En dadelik het hy hulle geroep. Hulle het hulle pa Zebedeus net so saam met die loonarbeiders in die skuit gelaat en saam met Jesus gegaan. Hulle het in 'n Kapernaum gekom. Toe die Sabbatdag aanbreek, het Jesus reguit na die sinagoge toe gegaan en die mense daar begin leer. Hulle was verstom oor sy leer, want hy het hulle geleer soos een wat gesag het en nie soos die skrifgeleerdes nie. Op daardie oomblik was daar in die sinagoge 'n man wat van 'n onrein gees besete was. Hy het uitgeskreeu, wat het ons met u te doen, Jesus van Nasaret? Het u gekom om ons te verdelg? Ek weet goed wie u is. U is die Heilige van God. Maar Jesus het hom skerp aangespreek. Bly stil en gaan uit hom uit. Die onrein gees het die man stuiptrekkings laat kry, hard geskreeu en toe uit hom uitgegaan. Almal was so verbaas dat hulle onder mekaar geredeneer en gesê het, wat gaan hier aan? Dis 'n nuwe leer en dit kom met gesag. Hy gebied selfs die onrein geeste en hulle gehoorsaam hom. Dit was nie lank nie of daar is in Galilea oral in die hele omgewing oor hom gepraat. Toe die mense uit die sinagoge kom, het hulle saam met Jakobus en Johannes reguit na die huis van Simon en Andreas toe gegaan. Die skoonmoeder van Simon het daar met 'n hoë koor siek gelê en hulle het hom dadelik van haar vertel. Hy het na haar toe gegaan, haar hand gevat en haar regop gehelp. En toe het die koors haar verlaat en sy het hulle bedien. Toe dit aangeword het en die son al onder was, het die mense al die siekes en die wat in die mag van bose geeste was na hom toe gebring. Die hele dorp het by die deur van die huis saamgedrom. Hy het baie siekes wat allerhande kwale gehad het gesond gemaak en baie bose geeste uitgedrywe. Hy het die bose geeste nie toegelaat om te praat nie, omdat hulle geweet het wie hy is. Die môre vroeg toe dit nog nag was, het hy opgestaan en buite toe gegaan, na 'n eensame plek en daar gebind. Simon en die wat by hom was, het hom egter gesoek. En toe hulle hom kry, sê hulle vir hom, almal soek u. Maar hy antwoord hulle, laat ons ergens anders heen gaan, na die afgeleë dorpies toe, sodat ek daar ook kan preek, want daarvoor het ek gekom. Hy het toe gegaan en dwars deur Galilea en hulle sinagoges gepreek en bose geeste uitgedrywe. Goed, ons gaan nou net om onsself te herinner, wat het ons in Markus 1, vers 1 van 1 tot 15 het ons van Jesus gehoor. En as julle reg onthou, het die Evangelie begin met Markus 1 vers 1, wat gesê het, dit is die Evangelie van God, en dit is die nuus van 'n persoon met die naam van Jesus, wat die Christus genoem word, en hy is die seun van God. Dit is Markus se stelling waaroor die hele boek gaan. Hy sê vir ons, dis waaroor hierdie boek van hom gaan. En dan die res van die eerste 15 verse is 'n bekendstelling van wie Jesus is. Ons hoor eerste van 2 profete. Eerste vers 2 hoor ons uit die mond van die profeet Maleagi, vers 3, vers 1, en dan Jesaja 40, vers 3, van 'n stem wat roep in die woestyn, wat 'n pad vir die Here voorberei. En dan onmiddellik daarna, dan hoor ons van Johannes die Doper wat verskyn, en hoe hy getuig oor Jesus.
en hy het 'n doop van bekering en hy berei die pad voor vir Jesus en hy sê hy is nie werd om sy skoenveters vas te maak nie en hy sal met die Heilige Gees doop waar Johannes die doper self net met water kan doop. En daarna kom Jesus na hom toe en hy word gedoop en ons hoor 'n stem uit die hemel wat sê dit is my geliefde seun en ons sien ook die Heilige Gees neerdal op Jesus. En dit is ons gesê is eintlik sy salwing, sy voorbereiding vir sy werk as koning, as gesalfde koning van Israel. En dan word Jesus weggeneem en wel voor dit word Johannes, hoor ons dat hy in die tronk gegooi word en dan word Jesus versoek deur Satan self. En ons sê dat dit ook 'n getuienis is op 'n manier, maar dit wys vir ons dat die werk van Jesus, dat daar sekere teenstand gaan wees. En dan die volgende ding wat gebeur is dat Jesus self gaan na Galilea toe en hy sê die koninkryk van God het naby gekom. Die koninkryk van God is hier. Glo. Bekeer julle en glo die goeie nuus. Bekeer julle en glo die goeie nuus. So hy getuig ook oor homself. So ons het al hierdie getuienisse. Dit is die inleiding tot die Evangelie van Markus. So as ons nou in een sin Markus se boodskap oor Jesus moet opsom in vers 16 tot 34, wat sal jy sê dit is? Wat sal jy sê is die boodskap van Jesus in Markus 1 vers 16 tot 34? Die eerste gedeelte van wat ons vandag gelees het. Wel, Jesus roep, en hy roep op 'n baie besonderse manier. Hy roep op dieselfde manier as God die profete geroep het in die Ou Testament. Wanneer God in die Ou Testamentiese profeet roep, dan moet daardie profeet luister. So nou en dan kry ons ene wat nie wil hoor nie en wat probeer weghardloop soos Jona, maar of 'n paar wat protesteer soos Jeremia wat sê hy is maar net 'n seun. Maar oor die algemeen as God die profete roep, dan luister hulle. Niemand wil 'n profeet wees nie, want dit is nie 'n goeie loopbaankeuse nie. Want meeste profete word vervolg of doodgemaak. Maar Jesus kom op die toneel en hy roep vir Petrus en Andreas en vir Jakobus en Johannes en hy roep hulle met dieselfde gesag wat God in die Ou Testament die profete roep. Dan dryf hy duiwels uit. Hy dryf demone uit of onrein geeste soos dit hier in die 83 vertaling sê. En hy maak mense gesond. Hy maak 'n verskeidenheid van mense gesond. Maar die interessante ding is, en ons sal weer daarby kom, is die stelling wat Jesus maak en wat hy sê, hoekom hy gekom het. Ons lees dat hy sê hierso, laat ons ergens anders heen gaan. Hulle wil hê hy moet nog mense gesond maak. Maar hy sê, kom, laat ons ergens anders heen gaan. Na die ander dorpies toe, sodat ek daar ook kan preek, want daarvoor het ek gekom. Wel, dis nou nie in vers 16 tot 34 nie, maar vers 29 tot 39 is hierdie gedeelte daar. Vers 29 tot 39. Sy hoofdoel, na al hierdie vertel van bose geeste uitdryf en van mense gesond maak, lees ons in vers 29 tot 39, dat sy uiteindelike doel is dat hy gaan kom, of hy het gekom om te preek. Ons lees hierso, hy het deur die hele Galilea gegaan en in hulle sinagoges gepreek. So dit is sy hoofdoel. Ons sien hoe die fokus verskuif van vers 29 tot 39, dat die mense daarso na die huis van Simon en Andreas toe gaan. En hoe die mense hierdie druk op Jesus sit, dat hy moet siekes gesond maak, nadat hulle gesien het dat hy Simon se skoonmoeder, sy skoonma, gesond gemaak het. En die hele dorp het daar
saamgedrom. Ons lees dat die hele dorp, toe dit aand geword het en die son al onder was, het hulle almal wat siek is en almal wat van bose geeste beset was na hom toe gekom. En hy het baie van hulle gesond gemaak. Maar hy sê vir ons duidelik dat sy eintlike doel is om te preek. Dan staan daar hy toe dwars deur die hele Galilea gegaan en in die sinagoges gepreek. En ons lees ook daar uit bose geeste uitgedryf. Wat leer Markus ons oor Jesus in elk van die volgende gedeeltes? Vers 16 tot 20. Wat leer hy vir ons in vers 16 tot 20? Kom ons kyk daar so wat staan daar. Daar langs die see van Galilea het hy vir Simon en Andreas gesien, en dan ook in vers 19 van Jakobus, die seun van Zebedeus en sy broer Johannes. En ons sien daar dat hy die disippels roep, soos hy klaar reeds gesê het, om met dieselfde gesag as wat God in die Ou Testament die profete roep. Baie mense het 'n probleem met hierdie gedeelte, want hulle sê, dit kan nie wees, Jesus moes hierdie mense, so Simon en Andreas, en Johannes en Jakobus, vir 'n lang tyd geken het, en met hulle vriende gemaak het, en toe uiteindelik het hulle gesien, hy is 'n goeie persoon, of die regte persoon, gehoop dat hy iets kan doen vir die Jode, en hulle het hom toegevolg, maar dit het gekom na 'n lang verhouding met hierdie mense. Maar dan is dit eintlik anders as wat God in die Ou Testament die profete roep. Daar sien ons 'n verskeidenheid van profete. Jesaja, Esegiel, Amos, Jeremia, al hierdie profete, hulle is almal besig met hulle lewens en hulle het almal verskillende vlakke van die samelewing. Van hulle soos Amos, soos 'n boer, Jesaja is 'n priester, en die Here kom na hulle toe en hy roep hulle, en dit is 'n oombliklike ding, en hulle moet oombliklik luister. Soos ons gesê, daar is hier en daar ene wat nie wil nie, soos Jona wat weghardloop, maar die Here laat hom nie los nie. En die punt wat Markus hier wil maak, glo ek, is dat hy wil vir ons wys dat Jesus roep met dieselfde gesag as wat God die profete in die Ou Testament roep. Dan in vers 21 tot 28, hoekom maak Jesus die duiwels? In vers 25 sê hy vir hulle, bly stil, gaan uit hom uit, en dan in vers 34, ons gaan na vers 34, het hy die bose geeste nie toegelaat. Hoekom sou hy dit doen? Wel, die eerste ding wat ons leer hierso is dat Jesus het gesag oor die geesteswêreld. Hy het gesag oor die geesteswêreld, maar hy wil nie hê hulle moet oor hom getuig. Hy wil nie hê die geeste moet oor hom getuig, want dit is nie van wie hy sy getuienis wil kry nie. En dan die volgende ding wat ons lees hierso in vers 29 tot 31 is van al die siekes. Van die skoonma wat met 'n hoë koors siek gelê het, en hy het haar regop gehelp, en toe dit aand was, het die mense al die siekes, die wat bose geeste gehad het, en dan vers 34, al die wat kwale gehad het, hy gesond gemaak. So hy mag om mense te roep, hy mag om bose geeste uit te dryf, en hy mag om siekes gesond te maak. So ons gaan na vraag nommer 4, beskryf in die eie woorde die keuse waarmee Jesus in 29 tot 39 gekonfronteer word. En hoe was sy houding anders as die ander mense sin, en hoekom het hy gebid? En hoekom vertel Markus ons dat hy gebid het? Van 29 tot 39, hoekom het hy gebid? Sê hierso, hy het na 'n eensame plek gegaan. Ek glo dat hierdie deel was van nog 'n versoeking vir Jesus. Dit was aan die een kant baie maklik om te doen wat die mense graag wil hê, om siekes gesond te maak.
Hy het die mag om dit te doen. En dit is eintlik 'n manier om redelik vinnig populariteit te kry. Maar populariteit is nie iets wat Jesus wil soek nie. Dit is nie iets wat hy nodig het. Wat hy wil doen is, hy wil doen wat God hom voor afgevaardig het. En dis om die koninkryk van God aan te kondig. In Markus 1 vers 15 sê hy, die koninkryk van God is naby. Bekeer jou en glo die goeie nuus. So hy wil doen wat God vir hom gegee het as 'n missie. En sy missie is om die evangelie aan te kondig. Die koninkryk van God is hier. Die koning is hier. Bekeer jou en glo die goeie nuus. En dis hoekom die gesond maak van die siekes is 'n bewys dat hy die koning is, maar dit is nie sy missie nie. Sy missie sê hy vir ons baie duidelik in vers 38. Ek het gekom te preek. Ek het gekom om die evangelie te verkondig. En hy bid, want hy is afhanklik van God. Hy is afhanklik van God vir sy missie, en hy is afhanklik van God vir sy krag. Die volgende vraag wat ons het is, noem enige ander idees in hierdie gedeelte. Of, hoekom is vers 39 verrassend? Die tweede deel van vers 39. Nadat hy gesê het, sy missie is om te preek. Nou, hoekom sê dit dan hierso in die tweede deel van vers 39, dat hy bose geeste uitgedryf het? As dit nie sy missie was, hoekom noem hy hierdie? Wel, weer eens, as die koninkryk van God inkom, as die koninkryk van God hier op aarde gevestig word, en as hy die koning is, dan moet hy vyandige terrein inneem. Dan moet hy wys dat hy gesag het oor die geestelike magte van die wêreld. Die koning moet dan die valse koning, wat oor die mense van die aarde heers, moet hy oorwin en uitdrywe. En daarom dryf hy die bose geeste uit, om te wys dat hy die koning is. En dat sy koninkryk die ware koninkryk is. Dat hy die ware koning is. En dat Satan en die bose magte van hierdie wêreld, dat hulle nie die ware koning en die ware koninkryk is. En Jesus demonstreer dit deur die feit dat hy bose geeste uitdryf. Goed, vraag nommer 6. Noem enige ander idees in hierdie gedeelte wat later in Markus belangriker word. Noem enige ander idees. As ons kyk na vers 17 en 18. Vers 17 en 18 sê vir hulle, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak. Hoe word hierdie gedeelte later in Markus belangriker? Wel, hy roep hierdie disippels om die koninkryk uit te dra. Om die koninkryk uit te dra, sodat as hy eendag nie meer daar is, want ons weet dat hy die aarde sou verlaat, na sy hemelvaart. En as hy weggaan, het hy nodig dat die wie hy opgeleid, die gesandte van die koning, sy ambassadeurs, dat hulle die boodskap sal verder neem en uitdra. En op die oomblik vang hulle visse in die meer, die see van Galilea, maar hulle het 'n belangriker werk. Dit is om vissers van mense te word. Om mense te win vir die koninkryk en mense te bring onder die gesag van die koning. En hulle moet die koninkryk en die evangelie, die aankondiging van die koninkryk, moet hulle verklaar. Vraag nommer 7. Hoe sal jy jou groep aanraai om hierdie narratiewe gedeelte toe te pas? Byvoorbeeld die roeping van die disippels. Hoe sal jy dit toepas?
Wel, die een ding wat belangrik is dat ons sal weet wie waarlik apostels en profete is. Dat die wat direk deur God geroep is, in die Ou Testament, die profete, en die Nuwe Testament, die apostels, dat daar 'n beperkte aantal van hulle is, en ons het hulle name staan in die Bybel opgeskryf. Dis die eerste ding. Ons moet hulle opdrag volg, net soos hulle vissers van mense geword het, of moes word, so moet ons ook vissers van mense wees. Ons lees in die groot opdrag aan Matteus 28 staan daar, gaan dan heen en maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om gehoorsaam te wees aan alles wat ek julle geleer het. Alles wat Jesus vir die apostels geleer het, moet hulle gaan en aan die nasies leer. Die ander ding wat ek net wil ook noem, is dat daar's baie mense wat vandag hulle self apostels en profete noem. Die vraag wat ons moet onsself vra, daar's baie ander dinge waaraan ons hulle kan meet, maar is hulle hoofdoel om vissers van mense te wees? Is hulle hoofdoel om Christus te verheerlik en om mense na die koninkryk toe te roep? En ons sal sien, in baie gevalle is dit nie so. Om die waarheid te sê, in meeste gevalle is dit 'n manier om jouself 'n apostel of 'n profeet te noem, om jouself te verryk. En daar is ander probleme ook met die titel van apostel en profeet. Die Nuwe Testament sê vir ons dat iemand wat 'n apostel genoem word, is iemand wat Jesus fisies self gesien het. En in Handelinge 1 leer ons dat toe hulle iemand in die plek van Judas moes kies, toe sê hulle, ons moet iemand kies wat van die begin af saam met ons daar was. 'n Apostel kan ook briewe skrywe aan gemeentes en individue, en daardie briewe en daardie geskrifte word dan erken as die woord van God. Apostels kan werklikbaar bose geeste uitdrywe, mense gesiek maak, en selfs mense uit die dood uit opwek, wat geen apostel vandag kan doen nie. In die sin wat mense vandag nog apostels is maar net in die sin soos 'n sendeling. Die woord apostello in Grieks beteken iemand wat uitgestuur word. So elke sendeling is op 'n sekere manier 'n apostel. Maar nie apostel soos 'n Nuwe Testamentiese apostel. Hulle het nie dieselfde gesag of mag of krag. Hulle is nie deur Jesus persoonlik aangestel, maar hulle is gestuurdes, want hulle dra die evangelie uit. Die uitwerping van demone. Hoe sal jy hierdie toepas? Nou, daar's baie maniere hoe mense hierna kyk, en hoe jou kerkgroep of jou geloofsgroep dit toepas, moet jy maar self besluit. Maar as ek die Nuwe Testament lees, is daar nêrens in die Nuwe Testament briewe aan gemeentes, of aan groepe Christene, of aan predikante of pastore soos Timoteus en Titus. Nêrens is daar aan enige van hulle 'n opdrag om demone uit te dryf. Die enigste plek waar ons leer of hoor van demone wat uitgedryf word, is in die 4 evangelies en hier en daar in die boek van Handelinge. Nou, die 4 evangelies gaan oor die werk van Jesus en sy apostels. Die boek van Handelinge is eintlik die handelinge van die apostels. Daardie spesiale groep mense wat Jesus persoonlik aangestel het. Dit is interessant as ons gaan na die Nuwe Testament, as ons gaan na Efesiërs 6 toe, waar ons hoor dat ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen bose geeste en magte in die lig. Dan dink ons nou maar, hierso kom nou 'n gedeelte wat vir ons sal vertel hoe ons demone moet uitdryf. Maar
as ons lees, dan sien ons nie, dis nie wat daar staan nie. Daar staan dat ons die volle wapenrusting van God moet aantrek. Die helm van redding, die borsplaat van regverdigheid, die gordel van, jy weet, al daardie dele, die sandale aan die voete. Al daardie word vir ons gesê, en dit is almal defensiewe toerusting. Die enigste twee offensiewe dele van ons wapenrusting is die swaard van die Gees, die woord van God, en gebed. Dis die twee offensiewe wapens wat aan ons gegee word as die kerk, as die eklesia. Die swaard van die Gees, die woord van God, dit is ons een deel van ons wapen, of ons offensiewe toerusting, en die tweede een is gebed. Dan die derde ding wat ons oplet is, hierso ons groep sal aanraai om hierdie toe te pas. So dat ons werk as Christene is om die evangelie te verkondig, om die woord van die Here uit te dra, om mense te leer. En jy mag dink, wel, dit is miskien net 'n predikant, of 'n pastoor, of iemand by 'n Bybelskool wat mense kan leer. Dit is nie so nie. Elke mamma wat klein kindertjies het, leer haar kindertjies van Jesus, of ons veronderstel as hy Christen is. Lees uit die Bybel, bid saam met hulle. Elke pappa wat aan die hoof staan van 'n huis, met sy vrou en sy kinders geestelik lei, as die priester van die huis. Elkeen van ons is 'n Christen, het 'n kans om met iemand by die werk, of saam met ons by die college, of universiteit, of by die skool, enige plek waar ons gaan, by die sportklub, met daardie persoon te praat oor Jesus, die evangelie te praat, om vissers van mense te wees. Ons werk, net soos Jesus se werk, sy hoofwerk is nie om siekes gesond te maak en duiwels uit te dryf, maar om die evangelie te verklaar, te verkondig. Ja, ons moet die siekes versorg, en ons moet genade bewys aan mense wat swaar kry. Maar net soos Jesus vir ons duidelik sê, dat sy hooftaak is dat hy gekom het om te preek. Hy het gekom om die evangelie te verkondig, sodat mense kan glo en gered word. En dit is ons taak as Christen. Goed, dit is sover soos ons vanaand sal gaan, of vandag sal gaan, en indien jy meer wil weet, ons video's is op ons kanaal, ons YouTube kanaal, Kruispunt Kaapstad, en as jy wil aansluit by ons Facebook groep, is Kruispunt, is daar 'n Facebook groep, Kruispunt Kaapstad, en daar is 'n Facebook blad, wat jy kan van hou, like, ons ook Kruispunt Kaapstad. As jy op YouTube gaan, teken aan asseblief, subscribe, lui die klokkie, en laat asseblief vir ons enige opmerkings, aanmerkings, vrae, gerus by die opmerkingsseksie onderaan. En ons sal graag van jou wil hoor. En as jy na ons dienste wil luister, ons neem elke Sondag om 5 namiddag 'n lewendige diens op Kruispunt Kaapstad Facebook groep, en ons laai die preke op YouTube ook op die Kruispunt Kaapstad kanaal. Baie dankie en geseënde dag vir jou, tot ons weer